Goeiemôre gemeente en al die mense in Valpark, baie hartlik welkom ook vanoggend ook by ons e-diens. Ongelukkig as gevolg van die verskriklike uitbraak wat hier in Valpark is en COVID-infeksies het ons besluit om vir die volgende twee Sondae liewer maar die kerk toe te maak en so die kanse op aansteking ook te beperk en daarom vanoggend dan ook ons diens via YouTube of Facebook. Baie welkom ook. Kom ons raak ook stil voor die Here. Uit die, deur die en tot die is alle dinge. Aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Nou, geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Nou, as jy op jou almanak gekyk het, sal jy nou gesien het, dit is vandag 'n huweliks- en gesinsdiens en ek het nou goed gedink om vandag ook 'n bietjie aandag te gee aan die gesin en daarom ons tema ook, kom ons sluit as gesin ook 'n verbond met mekaar. Sluit as gesin 'n verbond met mekaar. En ons gaan lees uit die Nuwe Testament, uit Efesiërs 4, ons gaan lees daarvan af vers 25 tot en met hoofstuk 5 vers 5. So kom ons lees dit ook saam met mekaar. Nou dat jylle die valsheid afgeleid het, moet jylle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van diezelfde lichaam. As jylle kwaad word, moet nie sondig nie en moet nie een dag kwaad afsluit nie. Moet nie die duivel vat kans gee nie. As iemand een dief is, moet hy ophou steel. Hy moet hier harde werk op een eerlijke manier self in sy levensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hee om vir die armes te gee. Vuil taal maar daar nooit uit jylle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouwend is volgens die eis van omstandighede, so dat dit jylle hoorders ten goede kan kom. En moet nie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het jylle as die eiendom van God beseel met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie. Moet nie vloek of skuil nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar. Vergewe mekaar, soos God jylle ook in Christus vergewe het. Omdat jylle kinders van God is en hy jylle lief het, moet jylle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad en ons om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. Soos dit gelowig is betaam, moet daarvan ontug, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder jylle selfs geen sprake wees nie. Growe, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by jylle nie. Nee, dank aan God pas by jylle. Dit moet jylle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierig aard is, want 'n gierig aard is afgodery en het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Net tot sover. Nou verlede jaar toe ons ingeperk was op vlak 5, was dit 'n groot aanpassing vir baie gesinne. Hulle was gedwing om vir ure in mekaar se geselskap te wees en verlang tye net met mekaar te kon gesels. Vir baie gesinne was dit 'n wonderlike tyd waarin hulle baie van mekaar geleer het. Vir ander gesinne was dit naderhand 'n frustrasie gewees. Nou ek dink in baie van ons gesinne gaan dit nie goed vandag nie en daar is seker 'n klompie redes wat daarvoor gegee kan word. Nou maak jy maar net vandag die koerant oop, dan sien jy onder watse geweldige druk gesinne vandag verkeer en in baie geweld daar in gesinne is. In die koerant sal jy opskrifte kry soos die gruwelhuis van Springs of 'n pa wat sy 3 maande oue dogtertjie doodmaak of 'n pa wat sy vrou en sy kinders met 'n geweer doodgeskiet het. Baie keer is die mense wat gesinsgeweld pleeg ook as jong kinders die slagoffers gewees van gesinsgeweld. So met ander woorde, hulle het maar net in hulle huise geleer wat hulle pa gedoen het en nou as hulle groot mense is, dan doen hulle dit maar net weer aan hulle kinders en herhaal hierdie bose patroon omself maar net oor en oor. Want jylle sien, kinders leer deur die voorbeeld van hulle ouers. Met ander woorde, dit wat ouers doen en hoe hulle optrede is baie keer dit wat kinders ook self doen wanneer hulle groot is. En hoe lyk die voorbeeld wat jy as ouers ook vir jou kinders stel? Engelse spreekwoord sê dit so mooi: Your child will become who you are. So be who you want them to be. Wees die voorbeeld wat jy graag wil hê jou kinders ook eendag moet wees. Dalk besef jy dat jy
as julle as ouers dalk vir julle kinders die verkeerde voorbeeld stel. Nou gaan maak dit reg. Begin om anders op te tree. Begin om so te leef en so voorbeeld is vir hulle te stel, dat hulle ook daaruit kan leer, sodat jy eendag ook kan trots wees op hoe hulle uitgedraai het. Nou in hierdie gedeelte wat ons gelees het hier in Efesiërs 4 vanaf vers 25 tot Efesiërs 5 vers 5, word daar 'n hele klompie riglyne gegee oor die Christelike lewe. En uit hierdie riglyne wil ek hê dat ons vanoggend 10 beginsels moet gaan vasmaak, 10 reëls wat ons as gesinne met mekaar ook ooreen sal kom. En daarom my tema dan, sluit as gesin met mekaar 'n verbond. 'N verbond is 'n ooreenkoms wat mense met mekaar sluit, dat ek dit sal doen, dat ek my sal hou by hierdie verbond. So sluit met mekaar ook hierdie ooreenkoms en hierdie verbond met mekaar vanoggend. Nou die eerste beginsel, die eerste ding wat ons met mekaar moet ooreenkom is, ons kies in ons gesin om as navolgers van Jesus Christus te leef, om volgelinge van hom te wees. Met ander woorde, ons kies om te lewe soos wat Jesus geleef het. Ons kies om Jesus te volg in alles wat ons doen, om die Bybel as riglyn vir ons lewens te gebruik. Dit beteken dat ons as gesin kies om die Here te volg deur saam Bybel te lees, stilte tyd hou, saam kerk toe te gaan. En die klem val hier op die woordjie kies. Niemand word gedwing nie, niemand mag gedwing word om hierdie ondertekening ook te doen wat hierdie saak betref nie, maar ons as gesin kies dit. En wanneer ons het gekies het, dan doen ons dit uit vrye wil en dan moet ons daarby ook hou. Die tweede ding is wat ons met mekaar ooreenkom is dat ons praat die waarheid. Nou ons as ouers wil so graag hê en ons dring daarop aan dat ons kinders altyd in alle omstandighede met ons die waarheid moet praat. Dat ons altyd wil weet wat gaan werklik aan in hulle lewens. Maar dan as ons as ouers nie altyd so besig met die waarheid nie. Nou, ons ouers, ons kinders sien wanneer ons gevra word deur die skool of die kerk om te help met 'n bazaar of met iets by die skool, wat ons antwoord is. En of daardie antwoord nie dalk 'n leuen is, net om nie daar om net uit hierdie ding uit te kom nie. En as ons vir ander mense kan jok, dan sien ons kinders maar dis ook nie so erg om vir jou ouers te jok nie. Die derde ding is ons maak vrede. Paulus sê in vers 26 dat wanneer ons kwaad word, ons nie moet kwaad bly nie en dat ons nie 'n dag kwaad moet afsluit nie. Met ander woorde, Paulus sê dat ons mag nie mekaar kwaad word. Ons word allemaal maar kwaad, ons allemaal maar ongeduldig party daar. Maar die manier hoe ons met daardie kwaad handel, die manier hoe ons mekaar ook gaan soek om vrede te maak, is ook 'n voorbeeld vir ons kinders. So as ouers, as man en vrou, die manier hoe ons vrede maak wanneer ons 'n verskil gehad het met mekaar, word dikwels die enigste skool wat ons kinders ook leer om vrede met ander mense ook te kan maak. Die vierde ding is, in ons huis doen elkeen sy deel. Dis belangrik broers en susters om vandag in ons huishoudings wat besig is, dat elkeen sy deel sal doen. Moenie van jou ma of jou pa jou bediende maak nie. Moenie van hulle verwag om jou kamer vir jou op te ruim of om op te ruim daar waar jy gemors het en vuil gemaak het nie. Dis jou verantwoordelikheid. Jy moet dit doen. Elkeen moet ook sy deel in die huis doen. Elkeen moet miskien 'n taakie kry. Een moet die asblik uitgooi, een moet die skolle goed was, een moet die gras sny. En dan moet ons mekaar hou daarby dat ons ook hierdie ooreenkoms met mekaar gesluit het en dat dit ook jou werk is en dat ek ook my verantwoordelikheid sal nakom om my deel te doen. Die vyfde ding is, ons praat mooi met mekaar. Paulus sê, moenie dat vuil taal uit julle mond uitkom nie. Moenie mekaar vloekie, moenie mekaar op mekaar skree nie. En die manier hoe ons met mekaar praat, sê ook iets van die respek wat ons teenoor mekaar het. En as ons met mekaar ooreenkom, ons praat nie lelik en ons praat nie vuil taal met mekaar nie, dan moet dit ook geld vir die mense rondom ons. So dit help nie ons kom in die huis ooreen, maar ons gaan met mekaar mooi praat, maar daar buitekant praat ons met mense heeltemal op 'n ander manier nie. Die sesde ding is, ons is vriendelik met mekaar. Paulus sê hier in vers 32, wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar. Met ander woorde, wees vriendelik met mekaar. Moenie daar met jou dik mond in die huis rondloop oor iets wat jou gesin niks mee te maak het nie. Wees vriendelik. Vriendelikheid kos niks en vriendelikheid is aansteeklik. As ons met mekaar vriendelik is,
met mekaar vriendelijk praat, dan gaan jy ook een vriendelijke antwoord krijgen. En dan gaan jy ook terug met vriendelijkheid begroet word. Die zevende ding is, ons vergewe mekaar. Dit is belangrijk, juist in opzichte hiervan. Ek sê dat, ek denk een van die moeilijkste dingen wat Christene mee sukkel vandag is, om mekaar te kan vergewe. En ons huis is een goede leerschool waar ons als ouders kan, ons kinders kan leren om mekaar te vergewe. Vergifnis is niet een keuze nie. Die Bijbel is baie uitdrukkelijk daaroor. Ons moet mekaar vergewe. Paulus sê, soos wat Christus ons vergewe het, moet ons mekaar ook vergewe. Kom ons leer in ons huise om jammer te sê. En dat het niet zo moeilijk is nie. Dat het niet vernederend is om te sê, ek is jammer nie. En om ook vir ander wat jammer te sê, te kan vergewe. Die agste ding is, ons is lief vir mekaar. En liefde is niet een gevoel nie. Ons voel nie altyd lief vir mekaar nie. Tye keer gaan het moeilijk, tye keer is ons ongeduldig met mekaar en irriteer jou boete of jou sissie jou, voel je niet altijd lief nie, maar liefde is een keuze in die dinge wat ons besluit. Besluit om vrede te maken, besluit om te vergewe, besluit om vir die ander een iets goeds te doen, besluit om die ander een so bietjie te bederf. Dit is liefde. Ons moet in ons huise mekaar ook lief hê. Die negende ding is, ons is niet zelfzuchtig nie. Teken, jy moet nie net jou lewe laat om jou draai nie. Moet nie maak soos wat jy altyd wil nie. Moet nie die ijskasborrel net so piekie water inlos, nadat jy vir jou een lekker klompie ijskaswater ingegooi het, dat so warm is nie. En dan was sê, ja, maar daar is in elk geval ons net een piekie, ek het om ons, die ijs ons nie leeg nie. Nee, of jy vat al die ijsblokkies uit die ijshouwerkie uit, jy los so een daar, om net te sê, maar hy was nie allemaal op nie. Eindelijk is dit baie selfsugtig. So hou op om selfsugtig te wees. Maak die ijsbakkie weer vol. Al gebruik jy net een. Maak die ijskas waterborrel vol. Al het jy net een bykie uitgegooi. En kom ons leer by mekaar om nie selfsugtig te wees nie. Laaste ding is, ons kyk uit vir mekaar. Teken, broers en sisters, ek sorg so bykie vir my boetie of vir my sissie of vir my man of vrou. Ons beskerm bykie mekaar se rug. As iemand met my boetie lelik is by die skool, dan tree ek vir hom in. Of as iemand lelik was met my sissie, of sy dalk nie die netbalspan gehaal nie, om dan ook vir iemand te kan troos, en so bietjie te bemoedig, en dalk net een lekkerkie te kan gee, om te kan sê, ag, is nie so erg nie. Hulle weet nie wat hulle mis nie. So, dis die manier ons vir mekaar ook kan uitkyk. Nou, broers en sisters, ek wil julle uitdaag, gaan sluit hierdie ooreenkomst, hierdie verbond met mekaar. Kom met mekaar hierdie 10 dinge ooreen. En hou mekaar daaraan. Die een dit nie nakom, die kan sê, maar jy het geteken. Jy het onderneem om dit te doen. So, hou jou verantwoordelikheid. Kom jou besluit ook na. En as ons dit kan doen, dan gaan ons gesinne dalk die hospitaal wees, wat het moet wees. Waar ek kan heen gaan, as ek siek voel, dat ek weer kan gaan om nieuwe kracht te kry. Ons huisgesinne moet een vakantieplek wees, waar het vir ons lekker is om saam met mekaar te wees, saam lekker goeders te kan doen en sommer net een bykie saam laf te kan wees. Ons huise moet vir ons een kerk wees, waar ons saam die Here kan dien en kan aanbid. Ons huise moet vir ons die skool wees, waar ons saam kan leer, by mekaar kan leer, saam met mekaar kan leer. Ons huise moet een veilige plek wees, waar ek veilig kan voel, en waar ek myself kan wees, en waar ek aanvaar kan word, net soos ek is. Gaan sluit hierdie beginsels met mekaar, gaan sluit hierdie ooreenkomst met mekaar, en dan hoop ek regtig dat julle huise en julle gesinne vir julle lekker plek sal wees, waarop julle trots kan wees, waar julle veilig kan voel, en waar julle julle self kan wees, en waar julle die Here saam kan dien. Amen. Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie vir gesinne, dankie vir gesinstrukture, dankie Here vir gesinne waar het goed gaan, waar kinders veilig kan voel, waar hulle self kan wees, waar hulle kan leer, waar hulle die ondersteuning van hulle ouers het. Daar is so baie gesinne, gebroke gesinne, Here, wat het nie het nie. Daar is so baie gesinne waar kinders mishandel word, uitgebuit word, gemolesteer word, wat nie die beskerming altyd het van hulle ouers nie. Ek wil bid vir daardie gesinne. Ek wil bid, Here, dat u toch ook daar sal ingryp. Dat daar ook om 'n keer sal kom ook by
ouders wat die verantwoordelijkheid in sulke gesinne moet neem om hulle lewens anders in te rig, ander voorbeeld vir hulle te stel. Hier ons bid vir mense ook in ons gemeente, in hierdie tyd wat COVID opgedoen het, ons bid vir hulle spoedige herstel, ons bid vir die aanraking, vir die genesing, en Here dat mense ook gezond sal word. Ons bid ook vir die bewaring ook in hierdie tyd, en Here dat dit vir ons toch ook as gemeente, as gemeenskap ook hierdeur sal dra en vir ons sal bewaar. Wees dan ook so met ons, in Jesus naam. Amen. Nou mag julle wonderlike week hê, mag het met julle goed gaan. Wees positief en toets negatief. Tot volgende keer. Lekker dag vir julle. Tot ziens.